Ons het vandag 'n baie spesiale gas by ons. Haar naam is Adri Visser. Sy het sommer 'n hele lys van redes waarom sy 'n fenominale vrou is. Sy was 'n Paralimpiese swemmer wat 6 Afrika rekords ingepalm het. Dis regtig nogal 'n prestasie. Sy is 'n motiveringsspreker, 'n radio en sosiale media persoonlikheid en sy het natuurlik die liggaamlike uitdaging dat sy albei haar hande en haar een been verloor het as gevolg van Duitse masels. Maar soos julle kan hoor, laat sy dat niks haar onderkry nie. En dis vir ons 'n baie groot voorreg om jou vandag by ons te hê, Adri. Baie welkom en dankie dat jy met voor die TV gesels. Hi Deidre, baie dankie vir die geleentheid. Ek voel baie bevoorreg. En net om vir te sê, ek is so gebore, so ek het dit nie verloor nie, ek het dit nooit gehad nie. O, rarig. Was jy blootgestel aan Duitse masels in womb? Ja, so my ma was swanger en in die swangerskap het sy toe hy siek geword en dit net aan my oorgedra. So is nogal uniek, nê. Ek sien. So jy's heeltemal so gebore, jy het van kleins af geleer aanpas so en natuurlik in 'n wêreld groot geword wat jy nie eintlik eers geweet het jy anders is nie, né? Presies. En ek dink dit is hoe ek die wêreld sien. Soos vir myself voel ek dat ek inpas want ek is myself, jy weet. Ja. Maar Ja. dan besef jy maar jy is die ergste. Sodra daai besef nou inskop, dan is daar sekere dinge wat ek seker is dat jy hoop en wens dat ander mense sou verstaan oor gestremdheid. Wat is daai goed? Dit is belangrik om te besef dat gestremdheid nie gekoppel is aan die persoon nie. Baie kere sal mense sê, "O, hierdie gestremde persoon of hierdie gestremde wat ook al." Jy sit die assosiasie met die persoon, maar ek is tog net 'n individu soos wat jy is. So ek het 'n gestremdheid waarmee ek sukkel, 'n impairment soos wat hulle sê in Engels. Maar dit word eers 'n disability as jou behoeftes nie aangespreek is nie. So daai behoeftes is vir jou ietsie wat jy nodig het om daai gestremdheid te oorkom. En met dit is ek 'n gewone persoon, soos enigiemand anderste. So ek dink dit is belangrik om dit te onthou en dit te sê, maar hey, dis Adri, en sy dit en dit en dit en dit, en sy sukkel hiermee. Jy weet daai konnektasie van that's me. Ja. En natuurlik het insluiting daarmee te doen, want enige iets wat ons as enige persoon wil hê, is net om ingesluit te word. Wat beteken werklike insluiting vir jou? Ek dink werklike insluiting beteken vir my waar ons nie afsonderlik anders hanteer word nie, want baie kere word ons, jy weet, anderste in 'n slegte manier gesien, waar jy dalk harder praat as die persoon 'n gehoorgestremdheid het, waar jy net normaal met die persoon met gesels, waar jy in publieke omgewings is waar 'n persoon in 'n rolstoel nie daar kan uitkom nie, waar daai persoon vasgevang word. En ek dink dit is belangrik om dan daar te besef, maar as jy net gedink het of 'n persoon net gedink het om vir ons 'n ramp daar te sit, kon daai persoon daar uitkom. Maar ook nie net enige ramp nie, met die regte grade sodat die persoon nie agtertoe sal diep nie in die hele storie. Maar basies net om te dink, okay, maar hierdie is gestremdheid vir hierdie en hierdie persone. Hoe kan ek my omgewing aanpas vir so 'n persoon? Watter eenvoudige aanpassings maak regtig 'n groot verskil? As jy logies gaan kyk na myself by die huis, pak jy die goedjies bietjie laer sodat ek daarby kan uitkom. Nie heel bo in die kas nie, tog daai goedjies wat ons nie gebruik nie, daar sit. En net, jy weet, in die werksplek seker maak dat elke persoon, jy weet, die deur kan oopmaak, of as ek nie die deur kan oopmaak self nie, dat daar, jy weet, iets geïmplementeer is om dit te kan doen. Soos by die werk het ons baie mense wat visueel gestremd is, waar ons nou al weet, as jy opstaan, stoot net jou stoel in, sodat die persoon weet waar jou tafel is, waar jou stoel is, en nie binne hom vasloop, omdat jy net nie jou stoel ingestoot het. So dis klein goedjies wat 'n groot invloed het. Wat kan mense wat nie die maatskappy self is nie, maar jou medewerknemers, wat kan hulle doen, soos byvoorbeeld 'n stoel instoot, om regtig inklusiwiteit te help bevorder? Ek dink maklik as jy 'n persoon sien wat met 'n walking stick loop, soos as jy 'n visual impairment het, of
persoon met krikke het of 'n persoon met 'n rolstoel gebruik, is jy geneig om daardie persoon te wil help en jy vat die rolstoel sonder om te vra, hoorie, kan ek jou stoot? Ek dink dit is net respek om te sê, hoorie, kan ek jou dalk help om oor hierdie bruggie te kom? Wil ek jou tas vir jou dra? Nie net die objek vat en jy weet 'n aanneming maak dat hulle okay sal wees daarmee nie, want dit is hulle eiendom. Dis eintlik disrespek teenoor die persoon net om daai instelling te doen sonder om te besef maar hy vra eers. Ek dink dis 'n basiese enetjie. Ja. Wat is die grootste mite oor persone met gestremthede of uitdagings? Jo, dis 'n groot. Baie kere sal ek by 'n restaurant of 'n plekkie soos dit sit en wie ook al by my is, sal saam met my deur die spyskaart gaan en besluit ek ons wil hier en hier en hier hê. Dan as dit my beurt is om te bestel, sal hulle die kelner of wie ook al vra wat sal sy wil hê. En dan sal my vriende vra, maar vra self. So die ding is, baie kere het jy die assosiasie van dat ons ook 'n kognitiewe gestremdheid het of dat ons nie in staat is om vir onsself te praat nie. So ek dink 'n mite is dat 'n persoon met 'n gestremdheid dom is, wat definitief nie die geval is nie. So ja, ek dink is maar net 'n mens se siening van 'n gestremdheid. Ja. Audrey, ons het vreeslik baie jong maats in die voortrekkers, wat dalk nog nooit met iemand te doen gekry het wat 'n gestremdheid het nie. Hoe beveel jy aan, moet hulle reageer of kan ons hulle voorberei om te reageer wanneer hulle iemand ontmoet met 'n liggaamlike of 'n verstandelike uitdaging? Ek dink eerder dit gebeur so vandag en sodat jy besef, word jy blootgestel iets wat jy glad nie ken nie, dan sê jy persone in jou familie het of familie het wat jy ken. En ek dink dis sleg as jy dit negatief hanteer. Negatief is as jy die persoon sien en jy ruk die kind weg en hulle kry 'n tipe van 'n skokervaring deur dit, waar jy se moeder of 'n kind kan sien, okay, hierdie persoon het 'n gestremdheid, gaan vra, hoorie, wat het gebeur, wat is jou naam? Vertel my 'n bietjie van jouself en stel jouself meer bloot aan sulke ervarings en ek kan vir jou sê, hoorie, maar ek het my been wat 6 maande terug verloor en ek loop vir die eerste keer vandag in die winkel. En dan besef daai ander persoon hoe dankbaar hulle kan wees om net te kan loop. En waar ek vir klein kindertjies kan sê, maar dis my handjies, dis nie seer nie. Jy weet, jy stel hulle bloot aan 'n positiewe kant van 'n persoon met 'n gestremdheid. En ek dink dit is belangrik om daai persoon, wie die persoon eerste is, aan hulle bloot te stel. As 'n sportvrou wat aan Paralimpiese span deel was en al daai wonderlike goed al beleef het, voel jy ons land is vooruitstrewend, ons land is op die regte plek om juis mense met uitdagings te bevorder in hulle sport? Kyk, ons is by die NCPD baie besig om te verseker dat ons equality en bevordering en bewusmaking en advocacy kan doen vir persone met gestremdhede, maar ons altyd in nood en ons altyd iets niets wat ons moet aanspreek. So ek dink ons land besef dat inclusion belangrik is om deel te kan vorm van die gemeenskap, maar ons baie hindernisse wat persone met gestremdhede nog steeds ervaar en dit is ons government, die mense wat hier bly is, se verantwoordelikheid om te besluit, hoorie, wil ons hulle deel maak van ons gemeenskap of wil ons hulle uitstoot en hulle minder waardig maak vir as wat hulle is. Want as ons dit doen ons dit aan wie weet jou ma of jou pa wat eendag gestremd kan wees. En ek dink daar is 'n groot besluit. So ja, dit is tog baie werk om te doen. En dis kom die voortrekkers daar is om hopelik 'n verskil saam met ons te kan maak met julle betrokkenheid hierdie jaar en ons is baie opgewonde daarvoor. Ja, dis vir ons 'n wonderlike geleentheid om die jeug van Suid-Afrika bloot te stel aan die diversiteit van ons land en die dieper diversiteit van ons land, né? En dat almal 'n plek in die son het, soos wat elke voortrekker kind 'n plek in die son het. En ons sê vir jou vreeslik baie dankie vir jou tyd en jou lig op hierdie onderwerp. En baie dankie dat jy 'n ligdraer is in die gemeenskap.